Maar ja, dit is vir my baie belangrik, dat jy sal verstaan, as jy die werk van die Here doen, dit kom met 'n prys. Dit kom met die prys, die tyd dat jy jouself verhoog en as jy hierdie werk doen om Ferraris te ry en sakke vol geld te maak en jou beeld te blaas, gaan jy lank wag in jou lewe. En ja, daar's mense wat dit wel reg kry in die naam van die Here. Ons sien, veral as ons oor see kyk, hoeveel skatryk geestelike leiers daar is. Ek gaan nou nie regtig name noem nie. En jy weet, daai tipe mense se arrogansie om verby arme mense te stap wat vanaand nie 'n stuk brood in sy maag het nie, wat nie klere het om aan, wat op straat bly. Maar jy weet dat hulle vlieg met hulle vliegtuie en hulle miljoenrandse karre, ry hulle die hele wêreld vol en elke Sondag is hulle daar om nog te skep. Dan kry jy mense wat nogal hierdie tipe mense sal ondersteun ook. En so gaan dit met rykes ook. Jy sal altyd sien 'n ryk mens worry net oor homself. Hier's mense wat biljoene, miljoene het. Hulle weet nie waar die einde van hulle geld is nie. Maar hulle sal verby arme mense stap in 'n pad. Maak nie saak of hy wit brein of swart is nie. Hulle sal maak of weeshuise en ouer tuise. Hulle sal maak of arme mense of squatter camps, plakkerskampe onder wit brein en swart nie bestaan nie. En dit wys vir jou wat 'n hart hulle het. Dit wys vir jou wat hier binne hulle harte aangaan. En baie kere gee hulle net om te sien wat hulle daaruit kan kry om hulle gewete te sis. Want ek vir jou nou vir jou sê, you must walk the talk. Gaan lees as jy hier klaar is Handelinge 2, 3, 4 en 5. Ek gaan kyk hoe die eerste bekeerdes gemaak. Hulle het hulle plase, hulle grond, hulle huise. Hulle, hoe kan ek sê, hulle eiendom, hulle bates verkoop om die werk van die Here te befonds en te ondersteun. Wat doen ons mense? Ons veraf God alles. Ons karre, ons huise, ons vroue, ons kinders, ons besighede, ons werk, ons stokperdjies. Ons veraf God sport, ons veraf God goud en silwer, materiële dinge. Niks bevredig ons meer nie. Wat die Bybel sê, gierigheid is 'n afgod. En die dag wanneer jy tot volle inkeer kom, sal jy besef dat ons absoluut niks met hierdie wêreld te doen moet hê nie. Jou skatkis moet in die hemel wees. Die dag wanneer jy op jou sterfbed lê en jy die ewige God, die almagtige God, die geleer ken, persoonlike verhouding met hom sal hê, het nie, sal jy besef hoe stupid jy was, wat jy goud en sport en allerlei goed vir afgod het en jou God gemaak het. Daai dag sal jy besef hoe stupid jy was. En ek wil vandag vir jou sê, jy weet wat, jy sien my lewe. Verstaan jy, moenie jou eie gevolgtrekkings maak nie. Moenie net op 'n bus klim sonder brieke en daar hardloop en my probeer vergelyk met enige ander geestelike leier hier buite nie. Jy ken nie my lewe nie. Jy weet nie wat ek deurmaak vir hierdie werk, vir die opoffering, die swaar kruis wat ek dra nie. En weet jy wat, op die einde van die dag wil ek vandag vir jou sê, baie van ons Christene kan skaam wees vir onsself. Want baie opregte kinders van God wat geroep is, of hy 'n apostel is, of hy 'n evangelis is, of hy 'n profeet is, wat hy ook al is, hy lewe op straat, hy lewe in hoenderhokke, lewe in garages, omdat julle wat Christene, julle self Christene, dit sleg is om die werk van die Here te ondersteun, omdat julle net lewe vir julleself, nie almal nie, maar baie van julle. En ek wil vandag vir jou sê, daar is soveel swakhede en foute, daar is soveel dwaalleer in ons kerke, en ons mense is gefokus op materiële dinge en geld. Die werk van die Here kom nie op die regte kanale uit, die geld van die Here, die fondse van die Here kom nie op die regte kanale uit, en die werk word nie goed en reg gedoen nie. En dis hoekom ons sit met hierdie groot gemors in hierdie land, in hierdie wêreld. Dink vir jouself, vir die absolute hoeveel jaar, kom ons vat sommer die laaste 50 jaar, dit was in jou kopping gedrol, jou Christenskap, jou godsdienst, jou kerk, elke week in 'n week uit is jy soos 'n godsdienstige ritueel, is jy soos 'n donkie en 'n perd op padstal toe, en weet jy wat, die laaste 50 jaar, het alles uit mekaar uitgeval, met hoeveel kerk en al, onder wit, bruin en swart, maar ons mense sien het hieraak, ons is absoluut geestelik blind en doof. En ek wil vandag vir jou sê, hierdie werk, ou Satan sal jou mond probeer toemaak, hy sal die lewe vir jou ondraaglik maak, as jy die werk van die Here doen, en jy, hoe kan ek sê, jy is 'n struikelblok vir hom, want sy visie, sy fokus is op die wat vashou aan die getuienis van Jesus Christus, en op die 10 gebooie van God. Dit is op wie, erfgename van Jesus Christus, wat deel vorm van die liggaam van Christus, dis op wie Satan gefokus is, dis wie hy wil verwoes en vernietig, want as hy mense soos ons uit die pad uithaal,
dan kan die wêreld, dan kan die mens dom meer en meer en meer afvallig raak en 'n absolute gemors ontaard en kan hy net meer en meer ketangs om die siele van mense draai. En dit wat ons nie verstaan nie, ek sê altyd vir my vrou, ek dink die dag wanneer ek moet iets oorkom, weet elke dag lewe ek of my laaste is of dit nog 'n dag, 'n week, 'n maand, 'n jaar is, 2 jaar, ek worry nie. Ek lewe elke dag of dit my laaste is. Ek kan vandag vir sê die dag wanneer ek my kop op die grond sit, wat ek die tydelike met die ewigheid verruil het, sal hulle baljaar. Hulle sal partytjie hou. En hulle sal weet dat daar 'n profeet in hulle midde was. En ek vandag vir jou sê, hy sal so bly wees. Ek is uitgehaal en ek is uit sy pad uitgehaal, sodat hy kan partytjie hou en homself geniet verder. So ja, ons weet die impak wat Paulus gehad het in vandag se lewe 2000 jaar later. As ek kyk na hom, die prins, as ek kyk na Jesus Christus, na Simon Petrus, Stefanus, Jakobus, Filippus, die impak wat daai tipe mense op die werk van die Here, op die evangelie van Jesus Christus gehad het, wil ek vandag vir julle sê, is 'n absolute eer en voorreg om die Here te aanbid en dien en hierdie woord, hierdie boodskap te bring. En is dit miskien vandag in baie mense se oë wat vandag na my luister, in baie familie se oë, persoonlike familie, naby familie, is ek 'n absolute nul op die kontrak. En ek kan miskien volgens Satan absoluut nik vir my vrou en my kinders bied nie. Wil ek vandag vir jou sê, dis nie waaroor alles gaan nie. Dis waaroor baie mense wat in die wêreld inlewe en alles gaan oor status en kwalifikasies en geld en materiële dinge. Alles gaan oor hulle self en hoe hulle lyk en hoe mense hulle sien en wat jy besit. Jy's so in die wêreld in. Jy's so in die wêreld en jy verstaan nie waaroor die woord van God werklik gaan nie. En jou hart is waar jou skat is. Dis absoluut waarheid. Ek kan vandag vir jou sê, dit wat jy glo, die gevolgtrekkings wat jy maak, jou skinderstorie wat jy aan mekaar vassit, toets dit eers met die stem van die Heilige Gees, voor jy op 'n bus klim sonder brieke, of op jou perd spring en die hele wêreld plat hardloop, en vir almal vertel wat 'n slegte geestelike leier Koert Jordaan is, en weet jy wat, as hy dan so geroep is deur die Here, hoekom val sy hele lewe uit mekaar uit? Dis baie maklik, Jesus Christus is my rolmodel. En gaan kyk of jy enige staatshuise of paleise sien wat hy opgebou het toe hy op aarde was. Kyk of hy die beste vrouens en kinders gehad het. Kyk waar al sy sakke en sy polisse is. Gaan kyk na al sy donkies wat hy gehad het. Gaan kyk hoeveel vriende en familie hy gehad het die dag toe hy aan die kruis vasgekap is. Gaan kyk wie en wat hy was en hoe was hy gehaat. Deur mense wat hom veronderstel was om hom ondersteun en vir hom lief te gewees het. Deur sy eie mense is hy gekruisig en doodgemaak, vermoor. Hoekom? Omdat hy die waarheid gepraat het. En hy is my rolmodel. Hy het niks op hierdie aarde vir afgod nie. Niks in hierdie wêreld het oor hom, het vir hom saak gemaak nie. Sy hele oë was gefokus om sy vader te vereer deur geloof en gehoorsaamheid. En dit wat ek wil vandag vir jou sê, ja, waak en bid. Want die gees is sterk en die vlees is Die vlees is swak. En pas op wat jy verafgod. Pas op wat jy op die troonstoel van jou hart sit. Want waar jou hart is, daar sal jou skat ook wees. Natuurlik, waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. En dit wil ek ook vandag vir jou sê, daar is absoluut niks verkeerd om rykdom te hê. Dis absoluut nie verkeerd om finansieel sterk en geseend te wees nie. Ek worry nie wat jy ry nie, ek worry nie hoe jy lyk en waar jy bly en watter kar jy ry en hoeveel sakke vol geld en polisse en strandhuise en bosplase jy het nie. Ek wil sien wat jy vir ander mense doen. Ek wil sien wat jy vir jou kerk doen. Ek wil sien wat jy vir die koninkryk van God agterlaat. Wie en wat jy is, hoe jy met mense praat, hoe jy optree, hoe jy hulle behandel. Dis waarna ek kyk. Ek sien hoe jy jou man of jou vrou behandel, hoe jy jou kinders behandel of mense in die gemeenskap respek het vir jou. Dis waarna ek kyk. Maar baie dankie vir die voorreg. Dankie vir die voorreg. Om vandag hierdie woord met julle te kan deel. En net om terug te kom by my kinders, wil ek vandag vir julle sê, ek het nou vir julle vertel, tot hier waar ek vandag met julle praat, kon ons in hierdie moeilike tye, kon ons vir ons kind se skoolfondse alles betaal. Ons het nie skuld nie. Ons kon hulle skoolfondse betaal. Wie die Here het ons in 'n posisie gesit, om my oudste steen verder te gaan laat studeer, en hy het sy 2 of sy 3 jaar agter die rug, en toe het hy vir my gesê, pa, ek wil my eie ding doen, en weet jy wat, my kind het uitgetrek, 2 jaar terug, en tot hier waar ek vandag met jou praat, het hy nie 'n cent by my kom leen nie, hy staan op sy eie voet, en hy kyk hierdie wêreld in die oë,
En hy is nie perfect nie. Hy maak ook foute, hy het ook swakhede, maar hy ken vir God. En hy is aan my geleen, die kind behoort nie aan my nie, hy is door my geleen, die Heere geleen aan my, om groot te maak tot lof en eer aan die Heere, en ek weet God se seën is oor hom. En weet jy my gebede elke dag vir daai jong man, dat vader, ek bid dat hy hom nooit te veel sal gee, dat hy hoogmoedig raak hy, maar nooit te min dat hy gaan honger slaap hy. Maar ek bid die Heere se seën oor sy lewe, sy beskerming oor sy lewe. En weet jy, as dit nie genoeg was nie, kon ons vir daai kind, een kar gee, wat klaarbetaal is, klaarbetaalde voertuig, kon ons vir hom gee. Hoeveel mense loop hier buitenkant rond, wat ook nooit hulle eie voertuig, hulle eie kar gehad het nie. Sien jy hoe goed is God vir my, en vir my vrou, 10, 11 jaar, wat ek geen salaris wil doen, maar God sit my in een positie, om my kind deur studies te vat, om vir my kind een voertuig te kan gee, om vir hom te kan gee wat ons moontlik kan, en daar gaan hy, en hy rock and roll, en weet jy wat, hy is in goeie hande, as ek kyk na my tweede seun, my jongste seun, hy is hierdie jaar in matriek, weet jy wat, dis een absolute ere voorreg om vandag vir julle in die oor te kan kyk, het ek gesê, weet jy wat, ons skuld nie 'n cent op sy skoolfonds nie, en weet jy, die jong man het nou die dag verjaar, ons het vir mekaar, sy kar staan reg, hy het sy kar, en weet jy wat, as hy hier klaar is, hy op die oomblik, dobber hy op 5-6 onderskeidings, vir die jare matriek so ver, en hy werk verskrikkelijk baie hard, en dis nie waar oor alles vir my gaan nie, maar weet jy wat, hy kind het potentiaal, God het hom gesien met wysheid, insig, kennis en krag, en ek wil vandag vir julle sê, ek en my vrou sal brood eet, om daai kind, as hy wil universiteit toe gaan, as hy toelating kry, en hy wil gaan leer, hy wil gaan swat, hy wil gaan ingenieurswese, wil hy gaan swat, wat hy het gekry van die Here af, het ek vir jou sê, ek en my vrou sal brood eet om die mannetjie deur universiteit te druk, 80.000 rand per jaar, dis wat het kos, en ek sê vandag vir jou, God is in beheer, tot hier waar ek met julle praat, julle kyk na 'n man, wat nie werk vir die laaste 10, 11 jaar, ek werk vir die Here, so mense, baie mense sê oor hulle, jy is te sleg om te werk, en jy so, terwyl jy vir God werk, hulle waardeer jou net, hulle sien nie wat jy doen nie, omdat hulle geestelik blind en doof is, maar jou Vader in die hemel, hy voorsien en hy sorg vir ons, en ek vir jou sê, ek kan boeke skryf, hoe God voorsien en versorg vir my en my vrou, met 'n half dag werk, sy salaris, het ons gekom tot waar ons vandag is, ons het verskrikkelijk baie, om voor dankbaar te wees, ja, en weet jy wat, die Here het my vrou in 'n posisie gestel, na 2-3 jaar, het sy nou vaste aanstelling weer gekry, of nie vaste aanstelling, maar nou sy voltyds aangestel, om die hele dag, so dadelijk is dit een verandering op haar salaris, beter grote deure wat oopgemaak is, want die wat saam met my stap, dat ek vandag vir julle sê, julle sal weet, toe my vrou haar werk verloor het, en tot vandag toe, dit was 2021, tot hier waar ek vandag met julle praat, het my vrou tot vandag toe nie eers haar UIF gekry nie, en weet wat, is al baie mense omdraai, ja, as hierdie onbeholpe regering aanseerig, hierdie swartes, hulle kan nie, weet jy wat, waaraan hulle vat is, gemors en hulle steel en alles, jy weet, baie mense is ons net gefokus op kleur van vel, en politieke partij, hulle geniet die wereld, maar dis nie vir my skokke nie, want die woord sê, die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, die wat geestelik is, geestelike dinge, ek spreek daai mense, vrou, my waar sê, bid ek vir hulle, vergewe hulle God, want hulle weet nie wat hulle doen nie, maar weet jy hoekom, hulle is in geestelike gevangeniskap vastgevang, Jesaja 42 vers 7, Lukas 4, 18, 19, Jesaja 61 vers 1 tot 3, hulle is in geestelike gevangeniskap, al hierdie opinhoud, al hierdie aanslag op my vrouse UIF en op haar werktijd, is alles om die lewensaar vir ons moeilik te kom maak, om ons te laat twyfel en ongeloof, so dat ons rug op God draai, so dat ek weer kan begin werk, my eie kop volg en geld en materiële dinge my God maak. Ek wil vandag vir jou sê, ek prys God, hy eet ek elke aand brood, ek sal die Here loof hier en prys in goeie en slechte tye. So ek wil vandag vir jou sê, jy weet wat, ons rij miskien nie die mooiste karre nie, en ons het die sakke vol geld, en ons jol en keier nie, en dag en nacht party, en jag en bosplaas, en al die lekkerte van die lewe nie. En ek kan vir jou uitnoem, en ek kan vir jou wys, wat doen ek vir die koninkryk van God. En as jy werkelijk met die Here kan praat, dan kan jy vir hom vrou, lyk hy skatkis wat ek daar bo gebou het, hierdie lewe is net tydelik, dit is wat hierna gebeur.
En weet jy wat die dag om voor die Here te staan en hy sê jou getroue dienskneg en slaaf, met min het ek jou vertrou, baie het jy daarvan, jy dit vermenigvuldig, verstaan jy, jy was, hoe kan ek sê, ek het vir jou 5 minstukke gegee, het vermenigvuldig, het jou met min, ek het min in jou hand gegee, maar jy was nie bang om die werk van die Here te doen, jou opoffering te gee vir die koninkryk van God nie, en dit wil ek wil vandag vir jou uitnooi, maak 'n verskil man, maak 'n verskil terwyl jy kan, en weet net, vir die wat vandag na my luister, jong seuns, jong dogters, as jy vir die Here werk, is daar 'n kruis om te dra, hoor wat ek vandag vir jou sê, en die stem van die Here, jy sal nooit weet waar jy staan, of jy 100% in God se perfekte wil is, as jy nie met die stem van die Heilige Gees kan praat nie, verstaan jy, hoe nader jy kom aan Jesus Christus, hoe meer sal Satan jou aanval, en hy sal jou haat vir wie en wat jy is, as jy die echte suiwer woord in evangelie verkondig, het ek vir jou sê, ek weet hoe lyk het as God kanker mense genees, ek weet hoe lyk het as God bevryding demone uit mense uitdryf, ek weet hoe dit lyk as God wonderwerke en tekens doen, ek weet hoe voel het as God jou seën met wysheid, insig, kennis en krag, om hierdie type produk en brood op die tafel te sit, want al die lof en eer kom hom toe, kom hom toe en hom alleen, ek dank en eer die Here, en vir my 'n absolute eer en voorreg, om hierdie werk te doen, ek kan vandag vir julle sê, hou julle oë op my vrou en op my kinders, kyk hoe seën God hulle, het vir my eer en voorreg om op die kantlyn te staan, en te kyk wat God in elkeen van hulle lewens doen, wat 'n eer, wat 'n voorreg, is die grootste geskenk wat jy jou kinders kan gee om vir God te ken, met hom te kan praat, 'n verhouding met hom te kan hê. Is die grootste geskenk wat jy in jou lewe vir hom kan gee, vir hom of vir haar. Want jou pa in die hemel is die rykste mens in die hele aarde. Jy ry een mooi kar en blom jou kop, of jy bly in 'n groot huis, of jy het 'n bosplaas en 'n strandhuis en sakke vol geld en blom jou kop en jy dink jy is meneer. My pa in die hemel het sakke en sakke, geld het by hom ontstaan, al die goud, al die silwer, al wat jy voor jou oë sien, het my God, het my pa in die hemel geskaap, so laat my toe, om oor hom te brek, en oor hom trots te wees, en oor hom te getuig, en my lewe tenminste vir hom af te leen, alles te gee wat ek moontlik kan, want hy ken my gees, hy ken my hart, sê kuns om jou lewe te lewe vir hierdie wêreld nie, is 'n kuns om 'n verskil te maak, terwyl jy asem het, terwyl jy lig in jou longe, terwyl daar 'n traan rol, 'n positiewe verskil te maak hier buite, maar soek die aangesig van God op, maak hom deel van jou besluite, van jou dag tot dag bestaan, jy sal nooit in jou lewe spyt wees, jy weet wat die lekkerste, die dag tot bekering kom, dat ek vir die Here sê, daar is my vrou, daar is my kinders, hulle is in u hande, as ek hierdie werk vir die Here doen, wil ek geen bekommernisse dra, van wat van hulle word, en wie gaan voorsien, en hoe gaan hulle lewe uitloop, en weet jy wat, tot hiertoe was God konstant, en waardig vir die beloftes wat hy aan my gemaak het, hy sorg, hy kyk na my kinders, ja, hy gooi ons nie dood met sakke vol geld nie, en ek lewe toe nie regtig in 'n double story huis, soos baie mense maak, dat ek het skynheilige is, aan hierdie kant skree ek is arm, en ek het nie geld, of ek kry swaar, en ek loop 'n moeilike pad, vir die Here, en dan aan hierdie kant bly ek in sulke massiewe groot huise, en nie, jy het dit heeltemal mis, en pas op, leer, wees altyd onpartydig, en hoor 'n saak altyd van alle kante af, ek wil julle daai tip gee, hoor altyd, maak nie saak of dit familie is, maak nie saak of dit vriende, maak nie saak wie dit is nie, hoor eers 'n saak van alle kante af, voor jy opinie en jou gevolgtrekkings maak, en as jy klaar is, en jy kan met God praat in jou hart en jou gees, vra vir hom of jou opinie reg is, voor jy die bus uitklim, maar weet jy wat, as jy dit verkeerd opsom, maak jy skade, en bring jy scheiding, na die tafel toe, dankie.